Nou hierdie boukontrakteur is een van daai soort boukontrakteurs wat die manne aflaai en dan voetsek hy. En hy doen natuurlik nou niks nie, hy ry rond, jy weet, en hy doen sy dinge. Hy reken seker nou, hy doen baie, maar hy doen nie veel nie. Maar nou, toe kry hy nou die kontrak om op 'n plaas te gaan 'n heining of 'n ding bou, maar dis toe 'n leeuplaas. En hy weet toe nou, hy is nou met so 'n bietjie, gebruik toe nou 'n bietjie die goedes in sy twee ore wat 'n mens brains noem, en hy dink, man, hy moet nou maar net vir die manne elkeen 'n goedkoop selfoontjie gee, en dan moet hy maar net vir hulle sê, hulle moet hom net bel as daar dalk moeilikheid is met die leeu's, jy weet, want hy wil nou nie hê sy manne moet nou in die moeilikheid kom met die leeu's nie. Nou gee hy vir elkeen 'n selfoon, 'n stokou selfoon, cheapie, om net om te kan bel, ten minste as daar moeilikheid is, en hy sê vir die manne, manne, as julle 'n leeu sien, bel julle my dadelik, jy weet. Hulle sê nee, is reg. Laat die manne af en hy ry. Man, hy was nie 10 minute weg nie, toe lui sy foon, toe sit hy Jonas. En Jonas sê, "Eish, my baas, ek sit hier in die boom, die leeu staan hier onder." Nou dacht die ou, joh, dis dan bietjie vinnig, jy weet, hy wil nou net seker maak of dit nou regtig 'n leeu is. Hy sê, "Jonas, nou hoe lyk die leeu?" Hy sê, "Eish, my baas, flippin honger."